Hallo julle en baie welkom by ons Trefpunt Monday Motivation. Robbie het so 2 weke bietjie begin gesels oor dat ons bietjie meer gevaarlike gebede moet begin bid. So baie keer word ons vasgevang in net 'n nog gebed, net 'n nog 'n rympie wat ons elke dag bid. En wanneer jy eet of wanneer jy gaan slaap in die aand, is dit maar net nog iets wat jy doen omdat dit 'n gewoonte is. Maar ek en jy moet bietjie begin om te kyk na ons gebedslewe. Ons moet bietjie meer gevaarliker gebede begin bid. Want dis al hoe ons verhouding met Jesus, dis al hoe ons Christendom bietjie meer aanvaar gaan begin word. En so baie keer is dit moeilik want ons weet nie altyd wat mag jy bid en wat mag jy nie bid nie, wat is reg en wat is verkeerd. Maar ons moet bietjie begin besef dat daar is nie reg en verkeerd nie. Gebed is doeteenvoudig net 'n gesprek met God. Maar dit is belangrik dat ek en jy begin transparant wees in ons gebedstyd saam met God. Ons hoef nie meer voor te gee en te maak of ons 'n perfekte Christen is wanneer ons bid nie. Ons hoef nie die grootste woorde te bid nie. Ons moet net ons hart teenoor God oopmaak. Hy ken ons al reeds, hy ken alles van ons, hy ken selfs ons gedagtes. En hy vra vir ons dat ons onsself moet oopmaak en ons hart oopmaak teenoor hom. 'n Gebed wat Dawid gebid het terwyl Saul agter hom aan was en hom wou doodmaak vir iets wat hy nie eens gedoen het nie. Ons lees in Psalm 139 vanaf vers 23 dit sê: Search me thoroughly, O God, and know my heart. Test me and know my anxious thoughts, and see if there is any wicked or harmful way in me, and lead me in the everlasting way. So hierso kom Dawid voor God en hy is net so real voor God. Hy sê vir God: Here, dalk sien ek nie dinge raak wat hy verkeerd doen. Dalk dink ek ek doen die regte ding. Maar mense is besig om teen my te draai. Die wêreld is besig om my aan te val. Saul en sy hele armee is teen my. Maar Here, search my hart. Wys my as daar iets is wat ek anders kan doen. Wys my as daar iets is wat ek dalk verkeerd doen, waar ek kan verbeter. En ek wil jou uitdaag. Dis nie altyd 'n maklike ding om te doen, om te hoor van die Here af waar ons kan verbeter nie. Maar dit gaan ons so baie help in ons verhouding met hom. Dit gaan ons so baie help in ons Christendom, in die voorbeeld wat ons is vir ander mense. As ons 'n teachable spirit het. As ek en jy vir God vra en net transparant is teenoor hom, sê vir hom: Here, ek weet ek is nie perfek nie. Ek weet ek maak foute. Maar Heilige Gees, kom wys vir my hierdie goeders. Kom wys my, toets my hart en kom kyk binne my wat ek kan verbeter. Waar kan ek 'n beter mens wees? Hoe kan ek mense beter hanteer as wat ek reeds doen? En dan, wanneer jy dit kan regkry, wanneer jy meer reël raak vir God, gaan dit vir jou makliker wees om met hom te praat. In die begin, soos ek gesê het, gaan dit moeilik wees en jy gaan ongemaklik voel, want dit is nie iets waaraan jy gewoond is nie. Maar hoe meer jy dit doen, hoe gemakliker gaan jy word in God se teenwoordigheid. Hoe makliker gaan dit vir jou wees om na hom toe te gaan en hom te vra om jou te help. Kom ons lei die oor en bid ons saam. Here, baie dankie dat ons die voorreg kan hê om met U te praat. Dankie dat ons die voorreg kan hê om tyd in gebed met U te spandeer. En Here, help ons asseblief om soos Dawid hierdie dangerous prayer te bid, Here, dat ons regtig vir U sal vra om ons harte te kom deursoek, Here. Kom wys vir ons waar ons foute is, kom wys vir ons waar ons moet verbeter. En Here, al is dit nie altyd lekker om te hoor nie, al is dit nie altyd maklik om te hoor nie, wil ek vra dat U vir ons 'n teachable spirit sal gee. Heilige Gees, dat U ons sal guide en sal wys wat ons verkeerd doen en wat ons reg doen, waar ons kan verbeter en hoe ons ander mense moet hanteer. Waar ons sterker kan raak in ons geloof met U. Baie dankie, Here, dat ons weet dat ons krag nie in onsself lê nie, maar in U lê. Ek bid dit als in U naam alleen. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. Ek hoop regtig dat hierdie woord vir jou 'n bietjie motivation sal bring vir die week. Ek hoop dat jy Woensdag sal inskakel vir Als for Girls en Vrydag ons aanlyn diens gaan kyk. Maar as jy graad 7 of in hoërskool is, maak seker jy kom na ons in-persoon diens toe, registreer online en ons sien elkeen van julle daar.